Nore en welkom. Ek prys die Here dat ons weer by dat hy ons weer bymekaar gebring het sodat ons in sy gemeenskap kan wees, 'n gemeenskap van gelowiges. Daarom kan ek ook vandag julle groet in die naam van die Vader, ons Skepper en die een wat alles onderhou, die Seun ons Verlosser en die Heilige Gees ons Trooster. Kom ons sing 'n lied tot eer van hom. Lied 169 vers 1 en 2. Raak vir 'n oomblik stil. Onthou alles wat gebeur het, alles wat nog steeds binne jou gedagtes is, al jou bekommernisse, en laat toe dat daardie bekommernisse vereens stil word, sodat jy God se teenwoordigheid ten volle kan ervaar. Ons Here, dankie vir hierdie dag. Dankie dat U ons geskep het om hierdie dag te kan geniet. Laat ons werklik U teenwoordigheid vandag beleef. Laat ons intree in U teenwoordigheid in. Laat ons getuig van dit wat U vandag vir ons leer. In U naam bid ons dit. Amen. Soos julle laasweek gehoor het met Dominee Jannie se wonderlike boodskap uit Psalm 1, gaan ons die res van die jaar besig wees met die psalms. Hierdie inisiatief wat begin is deur die gebedsgroep het verskriklike positiewe vrugte gedra. Daar was 'n klomp pragtige getuienisse wat daaruit gekom het. En ons wil julle ook graag uitnooi om deel te raak van hierdie reis deur die psalms. Ons skrifgedeelte vir vandag is Psalm 8. Ek lees vir ons. Vir die koorleier met musiek. 'N Psalm van Dawid. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word die teenstanders, die vyande en wraakgieriges tot swye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en sterre, waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien? U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelwese gemaak
en hom met eer, met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voels in die lig, die visse in die see, wat die oseaan deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. By my ouers huis in Centurion, toe ek nog daar gebly het, het ek die gewoonte gehad om amper elke aand op my rug te gaan lê buite, op die gras. Ek sou dan vir die sterre kyk, totdat dit vir my begin voel het asof ek regtig begin besef hoe groot die hemel is, waarna ek kyk. Waar kom dan hierdie gevoel oor my van hoe bitter klein ek is in die teenwoordigheid van 'n skepping so groot waarna ek opkyk. Onlangs was ek in Port Elizabeth vir 'n huwelik. En vir die wat die Bay of PE, soos ons dit nou maar noem, sal ken, sal weet dat dit is die plek waar die wind waai. Die bome daar kyk almal sommer so na die horison toe. Snaaks genoeg, waar die wind toe glad nie die hele tyd wat ek daar was nie, behalwe op die dag van die troue. Maar toe waai dit sommer tafels weg. Nou, dit het eintlik niks te doen met die storie wat ek wil vertel nie. Eintlik wil ek uitkom by my vlug terug van Port Elizabeth af. My vlugtyd was so dat dit laatmiddag daai kant vertrek het. En soos wat ons gevlieg het, kon ek uit die lug uit kyk hoe die son sak. Ons vlug vat toe eers 'n draai oor Pretoria voordat oor Tambo toe gaan. Teen hierdie tyd is dit toe al donker. En soos wat ons oor die stede begin vlieg, kon ek dit nie help om God raak te sien nie. Want toe sien ek van horison tot horison net sterre onder my. Ek het nie geweet ons stad kan so mooi wees nie. In daai oomblik toe verstaan ek God se belofte aan Abraham, dat sy kinders so baie sal wees soos die sterre. Maar ons sien toe, maar ook sien ek toe raak, hoekom God ons, die mense, die kroon van sy skepping noem. Want in daai oomblik het ek nie klein gevoel soos wanneer ek opkyk na die sterre nie. Ek het gevoel soos een van die gelukkigste mense op aarde, omdat ek God se kroon kon sien, die mensdom. Hierdie gevoel het agter nie lank gehou nie. Want toe daai vliegtuigdeure so oop gaan, het ek dadelik geweet, ek is by die huis. Dit het vir my gevoel die hele Johannesburg kom sit dadelik net hier onder my neus. Jy weet as jy weet jy's in die stad, wanneer jy vars asem so inasem en jy oë begin traan. Nou, Psalm 8 val binne 'n paar kategorieë. Dit is 'n lofpsalm waarbinne God se majesteit besing word. Dit is ook 'n skeppingspsalm waarin daar vertel word van God se skepende krag. Die uniekheid van Psalm 8 is egter dat dit ook 'n gebed is. Spesifieke gebed waarby ander ingenooi word om hierdie selfde gebed van feesviering te bid. Die tema van hierdie gebed is eerstens God, maar ook die mens. Die mens staan sentraal in hierdie gedeelte. Dis die mens wat hierdie gebed, die gedig van feesviering en skepping, anker. Aan die begin van Psalm 8 word God geprys oor die hele aarde. En dan weer dieselfde aan die einde. Dis so asof hierdie gebed van buite af binne toe beweeg. Van buite af, waar God so wonderbaarlike naam geprys word, word dan na binne toe beweeg. Na die mens toe. En dan vra die skrywer, wat is die mens? Een van die kommentare wat ek gelees het, gebruik die beeld van 'n echo chamber of 'n egokamer. Die van julle wat al in 'n ou kathedraal was, sal weet wat 'n egokamer is. Die hele kathedraal word so gebou, dat wanneer die priester daar voor staan en hy praat, dan kan hy gehoor word op enige plek binne die kathedraal. Die klankgolwe op so deur die gebou dat dit eintlik al harder word. Dis hoe hierdie psalm ook funksioneer. Goddelike liefde en die mens se plek binne God se liefde is hierdie klankgolwe wat echo deur hierdie echokamer en al harder word. Aan die begin van die psalm is die mens maar net 'n suigeling. Later is die mens iets net minder as 'n hemelwese. Die Hebreëse woord praat hier van God of gode.
Ons is net minder as God geskep. Die mens wat sentraal staan in hierdie teks, word dan ook omring deur die skepping. Bo die mens is die hemelliggame, die maan en sterre. Onder die mens is die diere, voëls en visse. En rondom dit alles is God. Dit is so asof hy sy arms rondom sy skepping hou, met die mens reg in die middel. En daar word dan die vraag gevra, wat is die mens? En ook word daar in die middel dan 'n antwoord gegee op hierdie vraag. As mense hierdie psalm lees, kan mense eintlik nie help om terug te dink aan Genesis 1 en 2 nie. In Genesis lees ons hoe God alles geskep het en dit 'n plek gegee het binne sy skepping. Chaos word heeltemal verwerp deurdat God orde gee aan alles binne sy skepping. Hierdie psalm is dan eintlik 'n speelbeeld van God se perfekte skepping waar totale orde is. Die hemelliggame, maan en sterre, die diere, voëls en visse en in die middel van alles, die mens. So het God dit geskep. En dit alles het God aan die mens onderwerp. Dit is ook dan van hier af waaruit ek vandag se tema naam gekies het. Gelukkige verantwoordelikheid. Mens kry baie mense wat hou van verantwoordelikheid, maar gewoonlik is verantwoordelikhede die tipe goed wat jou uitput. Ek onthou nog hoe moeg ek skielik geraak het as ek gehoor het my ma roep my en dit was goeiedag. Kyk, dan het ek nie eens genoeg krag binne my om my voete op te tel nie. Maar dis die ding wat so verskriklik snaaks is van hierdie teks. Ek wil eintlik die woord weird gebruik, want daar is iets regtig weird aan hierdie teks. Daar is nie 'n enkele werkwoord in hierdie hele gedeelte wat aan die mens gemik word nie. Ek het gaan kyk, al die werk, alles, word deur God gedoen. Een kommentator sê dat die psalm eintlik net een ding probeer sê. Ek gaan dit in Engels sê, omdat dit net so mooi gestel is. The genetic human being is an official in the administrative arrangement of God's kingdom. Jou standaard mens is al klaar deel van die administratiewe span van God se koninkryk. Hierdie skepping van God is oorgegee aan ons. Maar ons hoef nie ons dood te skrik soos wat ek doen elke keer as iemand my naam en van gebruik nie. God het al klaar alles gedoen en is steeds aan die werk in hierdie skepping. Deur net 'n standaard mens te wees, is jy klaar deel van God se administratiewe komitee. Daarom kan ons gelukkig wees in hierdie verantwoordelikhede. Daarom kan ons deelneem aan hierdie gebed en saam met die psalmskrywer sê, Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Psalm 8 is 'n gebed waarin God se ganse skepping, waarin God sy ganse skepping omhels. Dis hemel, maan, sterre, diere, voëls en visse, omring deur God en in die middel staan die mens. Aan die begin van vandag se boodskap het ek vertel hoe klein die sterre my laat voel as ek opkyk daarna. Maar vandag weet ek, ek is groter as dit alles. Ek is deel van God se bestuurspan. Ek is net minder as 'n hemelwese geskep. Ek nooi jou dan ook uit om net 'n standaard mens te wees. 'n Standaard mens soos God jou geskep het. 'n Mens aan wie God die skepping onderwerp het. As ons besef dat dit is wie ons is, dan begin die wêreld nie meer so groot lyk nie. Dan is die sterre nie meer so intimiderend nie. Die verantwoordelikhede van hierdie lewe is nie meer iets wat ons uitput nie, want ons weet, God het alles geskep en ons is net minder as hemelwesens. Die sentrale punt van sy skepping. Ons kan nou gelukkig wees in ons verantwoordelikhede. Amen. Ek bid vir ons en nooi jou uit om deel te neem aan hierdie gebed. Here, ons Here,
Hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders, vyande en wraakgieriges tot swaye gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink? Die mensekind dat U na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelwese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werke van U hande. U het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles. Selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Amen. Soos die Vader Jesus gestuur het, stuur hy julle ook vrede vir julle. Laat ons dan nou saam sing aan lied 530 vers 1 en 3.